Voor sy kruisiging het Jesus soveel moeite met sy disippels gemaak. Om hulle te help en om hulle voor te berei vir dit wat gaan gebeur. Nie net wat onmiddellik gaan gebeur nie, maar sê sy lyding, sy kruisiging en sy opstanding nie, maar ook die rol wat hulle verder gaan vervul nadat hy opgestaan het. En hoe dit vir hulle moontlik gaan wees om dit te kan doen. Hy moes hulle help daarmee. Vir die stichting van die Christen geloof, die stichting van die eerste kerk, en alles wat daarna kom, soos wat ons in Handelinge sou gelees het. Hy moes hulle hiervoor voorberei. En Johannes se bokamerbeskrywing vat hierdie vir ons baie mooi saam. Wat Jesus daai laaste aand vir hulle verduidelik het. Voor hy dit wat hy hulle vierde aan die toekoms, die pasga wat hulle daar aan gevier het, voor hy dit vir hulle vervul. En in die proces gee hy vir hulle een nieuwe teken, een vervulde teken, die nagmaal. Waar Matteus vir ons die bergrede gegee het, waar Jesus sy bediening begin, waar Jesus die begin van Godse wil aankondig in sy leven, is Johannes se bokamerbeskrywing die voltooiing van die aankondiging daar in die kamer voordat die finale werklikheid word. So die twee vat die goed so mooi saam, die begin en die einde daarvan. Maar kom ons kyk 'n bietjie wat in die laaste deeltjie van hierdie gesprek in die bokamer plaasvind. Die laaste gesprek wat plaasvind tussen Jesus en sy disippels. Voor Jesus vir sy disippels bid. Kom ons gaan Johannes 16 toe. Dan lees ons van vers 25 af tot vers 33. Hierdie dinge het ek deur gelykenisse vir julle gesê. Daar kom 'n tyd dat ek nie meer deur gelykenisse met julle praat nie, maar julle openlik van die Vader sal vertel. Op daardie dag sal julle in my naam bid. Daarmee sê ek nie dat ek tot die Vader vir julle sal bid nie, want die Vader self het julle lief, omdat julle my lief het en glo dat ek van God gekom het. Ek het van die Vader af gekom en in die wêreld ingegaan. Ek verlaat weer die wêreld en gaan terug na die Vader. Sy disippels sê toe, kyk, nou praat u openlik en vertel nie gelykenisse nie. Nou weet ons dat u alles weet en dat niemand u nog ooit hoef uit te vra nie. Daarom glo ons dat u van God afgekom het. Jesus het hulle geantwoord. Julle glo nou? Kyk, daar kom 'n uur en dit het reeds aangebreek dat julle uit mekaar gejaag sal word, elkeen na sy eie huis en my alleen sal agterlaat. Ek is egter nie alleen nie, omdat die Vader by my is. Dit het ek vir julle gesê, sodat julle in my vrede mag vind. In hierdie wêreld ervaar julle swaar kry. Maar hou moed, ek het reeds die wêreld oorwin. Wat maak hierdie laaste paar woorde, hierdie heel laaste gesprek so spesiaal? Dit is die laaste oomblikke van Jesus saam met sy disippels. En die mense wat hier sê, hulle verstaan, gaan hom verraai.
En die mensen wat hier sê, hulle verstaan, gaan sy kerk plant. Hoe krijg ou die klokkie by die oor met dit? Die beeld waarmee hulle nou los is al waarmee hulle deur die toekomst gaan gaan. Vooral in die volgende paar ure en daarna in die volgende paar dae en daarna vir die rest van hulle lewens. Hulle is veranderde mense. Daarom vou daar twee gesprek oop in die laaste oomblik, hierdie gesprek wat ons nou so pas gelees het. En Jesus verduidelik wat nou die verhouding tussen hulle en God die Vader gaan wees, direct. En die disippels reageer dat Jesus nou openlik praat en hulle verstaan en hulle glo dit. Hulle glo. En Jesus reageer deur dit dan te bevraagteken. Hulle stelling wat hulle maak. Want hulle gaan getoets word. Maar hy sê vir hulle dat hulle vrede nie in hulle geloof is nie, maar aan sy versekerde oorwinning. Kom ons gaan begin by vers 25 tot 28. In vers 25 tot 28 verduidelik Jesus dat sy bokamergesprek eers met vergelykings plaasgevind het. Tot nou toe het hy met hulle daai hele aand met vergelykings gepraat. Het hulle van die wynstok vertel. Hy het vir hulle voete gewas. Maar nou breek die tyd aan dat gelykenisse nie meer nodig is nie, sê hy. Hy gaan nou openlik praat. En dit gaan beteken dat Godse wil van verlossing nou duidelik gaan wees. Want dis waaroor hy praat hier. So hy sê, daar kom 'n tyd waar ek nie meer deur gelykenisse met julle praat nie, maar openlik van die Vader sal vertel. Wat is Godse wil? Verlossing deur sy seun. Dit gaan ook beteken dat ons in Jesus se naam bid, sê Jesus. Menende, hy het die wil van die Vader vervul aan die kruis, soos wat die disippels dit gaan verstaan, en hy gee verlossing en herstel van die mens, van die wat in God glo, gee hy daar geleentheid om te herstel te kry, verlossing, versoening. Regmaak. En dan bring hy God se liefde in. Vader se liefde in die gesprek in. Soos wat Jesus hulle liefde ervaar het, soos wat hulle dit ervaar het, en nou ook meer vervuld gaan sien wanneer Christus aan die kruis sterf, so die Vader hulle ook lief, is sy stelling wat hy maak. En hy gee uiting aan die liefde deur Jesus, sy seun. So hulle reaksie van geloof en van liefde skuif van Jesus na die Vader toe. En die Vader se liefde word vir hulle duidelik. Volgens Jesus is die siklus van vereenselwiging met die mens nou voltooi. Hy weet, hy was 'n mens, hy is 'n mens gewees. En nou is die Vader se wil ten volle voltooi. Met Jesus terug by die Vader, vers 28. Kom ons lees dit. Ek het van die Vader afgekom en in die wêreld ingegaan. Ek verlaat die wêreld weer en gaan terug na die Vader. Dis sy standpunt, sy finale standpunt van sy verkondiging hier op aarde. Dis waarvoor hy gekom het. Dis waarheen hy teruggaan. Dis vir die Vader se onthaalde. So, die disippels
reageer jy op? Vers 29 sê die disciples toe, kyk, nou praat jy openlik en vertel nie gelykenisse nie. Nou weet ons dat jy alles weet en dat niemand jy nog hoef uit te vra nie. Daarom glo ons dat jy van God gekom het. Die disciples maak die afleiding dat alles hier vanaf net beter gaan wees. Jesus praat openlik met hulle en hulle besef nou, hy weet ten volle die wil van God. Hy steek vir hulle niks meer weg daarvan nie. En niemand hoef dit meer te betwyfel nie. Hy kom van God af, hy is die Seun van God. En hulle vertrouwe en hulle eie verstaan hiervan is nogal opvallend. Soveel so dat hulle 'n belydenis aflê. Hulle lê 'n belydenis voor Christus af. Hulle sê vir hom, daarom glo ons dat u van God afgekom het. Hulle glo in wat hulle verstaan op 'n menslike vlak. Dit is wat die Ou Testament beloof het. En Christus vervul God se wil deur te kom volgens hulle, deur te red volgens hulle en deur dan te heers volgens hulle. Dit is hulle reaksie op Jesus se openlike verduideliking. En daarom wys Jesus dat hy besef die disciples verstaan nog nie werklik nie. Vers 31 tot 33. Glo julle nou, kyk, daar kom 'n uur en dit het reeds aangebreek, dat julle uitgemekaar gejaag sal word, elkeen in sy eie huis, en my alleen sal agterlaat. Ek is egter nie alleen nie, omdat die Vader by my is. En ons sien hier dat Jesus hulle nog meer moet help. Hulle glo in 'n Jesus wat God se wil vervul, maar wat hulle glo is nog nie heeltemal duidelik nie. En het gaan hard getoets word hier vanaf. Dit is nou kopkennis. Dit moet hartskennis word. Glo julle nou? Is Jesus se vraag. Want dit gaan getoets word en hulle gaan nie die toets slaag nie. Hulle gaan allemaal om verlaat. Hulle gaan alleen achterblij. Inteendeel, hierdie toets wat hulle nou gaan deurgaan, gaan homself herhaal in hulle lewens. In hierdie wêreld gaan hulle verder as gevolg van hulle verlossing en hulle nuwe verhouding met die Vader swaar kry. Dit gaan deeltyds gebeur. So Jesus gee hulle twee ankers om aan vas te hou in hierdie toets. Hy help hulle om te verstaan, julle gaan uitmekaar gejaag word en my alleen laat. Ek weet dit alreeds vooraf, my disciples. En die tweede ding is, ek is nie alleen nie, sê Jesus. Die Vader is by my deur hierdie beproewing. Dis die twee goed waaraan hulle moet vashou. En die rede dat dit ankers is, sê Jesus vir ons in vers 33. Dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede mag vind. Hy vertel vir hulle dat hy weet hulle gaan nie die toets slaag nie. Hy vertel vir hulle dat die Vader is by hom. Hy is nie alleen nie. Al het hulle hom alleen gelos. En dan sê hy vir hulle, hy is hulle vrede. Hulle vrede met God
omdat hij reeds oorwin het. My vrede mag vind in die wereld, ervaar jylle zwaar kry, maar hou moed, ek het reeds die wereld oorwin. En hulle eerste zwaar kry, kom uit hulle self. Sien die wereld wat hulle verdruk nie. Is hulle eie onvermoe om te glo deur 'n proses wat ons redding veroorsaak. Een paar opmerkings vir ons nagmaaltafel vanuit hierdie stuk uit. 1. Die laaste indruk wat Jesus by sy disippels laat en by ons is die Vader het ons lief. Die Vader het ons lief op 'n herstelde en vervulde manier wat alle scheiding weggevat het in Christus. Vir die Christen keer niks meer die persoonlike liefdesverhouding wat hy met die Vader het nie. Niks keer dit meer nie. Nie sonde nie. Nie wantrouwe nie. Want Christus het ons gered. Ons red nie onsself. Die tweede punt die uit is, uit hierdie gesprek is die toekoms in Godse plan eerstens duidelik en tweedens verseker. God, Jesus praat nou duidelik en direk en hy vertel vir hulle, die toekoms is verseker. Hy het oorwin. Daar is versoening met God moontlik vir die wat daarna soek. Ons mag vir mense vertel, hulle kan God soek, hy sal versoening gee. Niks anders nie. Dit is in Jesus, en dit is net van hom afhanklik. Die derde punt is, Jesus sê, vind vrede in my, nie in enige plan, of enige insig, of enige kennis, of enige aksie oor my of oor God nie. Vind vrede in my. Ons is nog op pad na volle herstel toe. Met God. Ons verstaan nog nie, verstaan God nog nie soos wat ons hom gaan verstaan. En ons verhouding met hom is nog nie ten volle nie. Ons het nog nie duidelikheid en sekerheid oor alles nie. Ons het dit nie. Ons gaan nog steeds deur gereelde moeilike beproewings gaan. Vir ons geloof om te beweeg van kennis na ervaring. Ware geloof in Christus. Vind jou vrede net in Jesus, wat God se plan voltooi het, deur die wêreld te oorwin en die vrykoop van jou siel te bewerkstellig. Vind jou vrede in Jesus. Amen. Kom ons bid saam. Here, as ons in hierdie tyd voor U kom en ons is so terdee bewus van wat Jesus vir ons doen, dan is die versoeking om te sê, maar ons weet. En dit is nie die waarheid. Dankie dat Christus vir ons hier wys en vir ons leer dat ons direk met U verhouding het, maar dat ons aan hom moet vashou. Ons vrede lê in hom, want hy het die wêreld oorwin, deur verlossing van sonde te doen. En ons prys die naam daarvoor. Amen.